Giovanna. Goeiedag Mats, geseende Sabbat vir julle allemaal. Vandag het ons een tekstlesing uit Esther 2 vers 17. Die koning het baie meer van Esther gehou as van enige van die ander jong meisies. Sy was meer na sy sin as enige een van die ander. Hy het toe die koningin ging sy kroon op haar kop gesit en haar koningin gemaak in die plek van Vasti. Ruben! Ja, Reini? Kan ons een bykie paar liedjies sing? Ja, kom maat, ons sing een paar liedjies. Jesus in my hart, daarom sing ek, sing ek, sing ek. Ek het Jesus in my hart, prijs hom. Ek het Jesus in my hart, daarom sing ek, sing ek, sing ek. Daarom sing ek totdat Jesus kom. Halleluja, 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 totdat Jesus kom. Halleluja, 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 tot hy kom. Ek het Jesus in my hart. Daarom sing ek, sing ek, sing ek. Ek het Jesus in my hart, prijs hom. Ek het Jesus in my hart. Daarom sing ek, sing ek, sing ek. Daarom sing ek totdat Jesus kom. Halleluja, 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 totdat Jesus kom. Halleluja, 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 tot hy kom. As hy weer kom, as hy weer kom, kom haal hy sy kinders, al sy kinders wat in hom glo om by hom te wees. Ja, ons wag op die Here en ons sing tot sy ere. Ja, hy kom weer verseker om ons te kom haal. As hy weer kom, as hy weer kom, kom haal hy sy kinders, al sy kinders wat in hom glo om by hom te wees. Ja, ons wag op die Here en ons sing tot sy ere. Ja, hy kom weer verseker om ons te kom haal. Kanaan, ontmoet ons mekaar met Jesus ook daar. Daar bo in die hemelse Kanaan, ontmoet ons verseker mekaar. As jy daar kom voor ek daar is, kyk uit vir my, ek kom ook. Daar bo in die hemelse Kanaan, ontmoet ons verseker mekaar. Hemelse Kanaan, ontmoet ons mekaar met Jesus ook daar. Daar bo in die hemelse Kanaan, ontmoet ons verseker mekaar. As Jesus kom op die wolke, wie reg is gaan dan saam. As Jesus kom op die wolke, wie reg is gaan dan saam. Wolk, wolk, staan in geloof, dat niemand jou die kroon beroof. As Jesus kom op die wolke,
anderen sah. Als Jesus kom auf die Wolke, wie recht es anderen sah. Als er weer kom auf die Wolke van die Himmel, elke Oog sal hom sien, elke Knie sal moet buig en elke tong sal moet bely. Kom op die wolken van die hemel, elke oog zal hem zien, elke knie zal moet buig en elke tong zal moet belei. Als hij weer komt op die wolken van die hemel, elke oog zal hem zien, elke knie zal moet buig en elke tong zal moet belei. Bye. Veel geluk, lieve Maaikie, omdat jij verjaar. Mag de Heere jou zien in nog paar jaren spaar. Veel geluk, lieve Maaikie, omdat jij verjaar. Mag de Heere jou zien in nog paar jaren spaar. When facing a danger, don't be afraid. Only call the name of Jesus. Lorsque vous avez peur, ne doutez pas et criez le nom de Jésus. Seuns en dogters, ons sendingverhaal vandag se titel is Bid in Jesus se naam. Die Hundong gesin was lief vir gebed. Hulle het gewoon in die hoofstad van Gabon. Vader en moeder was so lief daarvoor om te bid, dat hulle al drie kinders vernoem het na die Franse woord vir gebed. Die oudste seun was Priel, die tweede kind, 'n dogter se naam was Priella, en die jongste dogter is Priscilla. Klein Priscilla bid al in die aand voor slaaptyd, van die tyd dat sy maar net 3 jaar oud is. Somtyds kniel sy voor die bed, maar gewoonlik spring sy op die bed en kniel op die lekker sagte matras. Sy vou haar hande, maak haar oë toe en buig haar kop. Een aand, toe Priscilla al 12 jaar oud was, het sy weer op die bed gespring om te bid. Haar 13-jarige sissie, Priella, het ook op die bed gespring om te bid. Hulle twee het in dieselfde bed geslaap. Hulle het hul hande saamgevou, hul oë toegemaak en hulle koppe gebuig. Ons Vader in die hemel, bid Priscilla, ons dank U vir alles. Nou dat ek gaan slaap, wil ek vir U vra om U engele te stuur om rondom my en rondom die bure se huise te wees. Vader, help my ook om mooi drome te droom. Maak asseblief die onbekende dinge aan ons bekend wat ons moet weet. In Jesus se naam, amen. Nadat Priella ook gebid het, het die twee dogters onder die komberse ingekruip en gou was hulle aan die slaap. Omtrent so 2 uur in die nag, terwyl sy steeds aan die slaap was, kon Priscilla skielik nie asem kry nie. Dit het gevoel asof iemand haar keel toedruk. Sy het gesukkel om asem in te trek.
Sy het rondgerol in die bed en baklei om te probeer wegkom van die hande wat haar keel vashou. Toe onthou sy dat mama van haar gesê het om te bid as sy enige probleme het. Bid in die naam van Jesus, het mama vir haar geleer. Jy kan enige tyd bid in die naam van Jesus. Alhoewel sy skrikkerig was, het Priscilla kalm gesê, in die naam van Jesus. Toe begin sy ook om Psalm 23 op te sê, wat begin met die Here is my herder. Ek sal niks vrees nie. Skielik skrik sy wakker. Sy maak haar oë oop en besef dat nie 'n droom was nie. Sy kon regtig nie asem kry nie. Onsigbare hande was besig om haar keel toe te druk. Haar hart het wild geklop van vrees. Priscilla het van die bed af gegly en op haar knieë gestaan langs die bed. Here, dankie dat U my beskerm, bid sy. Ek weet nie wie dit is wat my wil seermaak nie. In Jesus se naam, amen. Skielik het die hande haar keel gelos en kon sy weer asemhaal. Sy diep asem gehaal en die lug ingetrek in haar longe. Sy sien dat haar sussie nog vasslaap. Sy klim toe terug in die bed en het vinnig aan die slaap geraak met die wete dat Jesus haar sal beskerm. Die volgende oggend het Priscilla vir haar ma vertel wat gebeur het en hoe bang sy eers was. Mama was baie bekommerd, maar ook baie bly dat sy gebid het. Miskien probeer iemand jou seermaak terwyl jy slaap deur gebruik te maak van toordery, sê mama. Wie weet wat kon gebeur het as jy nie in die naam van Jesus gebid het nie. Priscilla was baie dankbaar vir Jesus wat haar bevry het. Elke aand bid sy, Jesus, dankie vir U lewe en vir die beskerming wat U elke dag aan ons gee. 3 jaar gelede, as deel van die 13de Sabbat offergawe, was daar 'n hoërskool gebou vir 280 studente in Priscilla se stad in Gabon. Dankie dat julle nou alreeds beplan vir 'n groot 13de Sabbat offergawe om te help om meer skole in Guinea en Liberia te bou. Baie dankie maats en onthou, ons kan altyd bid en Jesus hoor altyd ons gebede. Ons hoef nooit bang te wees, ons hoef nooit te vrees nie. Onthou nou om julle offergawes elke Sabbat bymekaar te maak, sodat ons dit terug kan neem wanneer ons terug gaan kerk toe, en dan kan ons aan die einde van hierdie kwartaal 'n groot sendingsoffergawe bymekaar maak om te stuur na Gabon waar Priscilla en haar familie woon. When facing a danger, don't be afraid. Only call the name of Jesus. Lorsque vous avez peur, ne doutez pas et criez le nom de Jésus. Hallo Maats, hallo Dor. Hoop dit gaan goed met julle elkeen. So bly om te sien julle het ons sabbatskoolprogram kom bywoon. Ek hoop julle het 'n lekker Sabbat en geniet die program saam met ons.
Kom ons luister na vandagse story oor koningin Esther en hoe braaf sy was. Eendag, lang gelede, was die Israëlieten, Godse speciale volk, weggevat van hulle eie land na een ander land. Mettertijd was die koning van daardie land sy naam Asaferos en hy was getrouwd met koningin Vasti. Hulle het eendag een groot partijkie gehou vir allemaal in die stad. Allemaal was daar, van die armes tot die rijkes. Koning Asaferos het trots op sy troon gesit en wou baie graag al sy onderdane beindruk en hy het iemand gestuur om die prachtige koningin Vasti te laat roep, zodat allemaal kon zien hoe mooi sy is. Die koning roep hy om vir al sy onderdane te wys hoe mooi hy is. Maar Vasti wou niks hiervan weet nie. Nooit, hy sal my nooit so beledig voor al die mense van sy koninkryk nie. Toe die koning dit hoor, was hy woedend. Vasti sal nie meer die koningin wees nie. Ek sal nou vir my 'n ander koningin soek. Koningin Vasti is toe verbied om langer die koningin van die koninkryk te wees. Reg deur die hele land het die koningse soldate al die mooie jong meisies by mekaar gebring. Onder hulle was 'n jong meisie met die naam Hadassa. Sy was 'n Joodse meisie en het by haar oom Mordegai gebly, want haar mama en haar papa was al dood. Tussen al die ander meisies is Hadassa, wie sy nuwe naam Esther was, gekies om die koningin te word vir koning Asaferos. Sy het dier koninklike klere gekry en sy nou in die paleis as koning Asaferos se koningin wees. Oom Mordegai was baie bekommerd oor Esther se veiligheid. As iemand moes weet sy is 'n Jodin, sou sy in groot gevaar wees. Eendag toe Esther by hom kuier, het hy vir haar gesê: "My kind, jy moet seker maak dat niemand ooit uitvind jy is 'n Joodse meisie nie. Dit sal gevaarlik wees vir jou." Esther het hom geantwoord: "Reg, oom Mordegai." Maar daar was 'n baie gemene man in die koninkryk met die naam Haman. Hy wou graag die Jode doodmaak en het allerhande planne beraam om dit reg te kry. Hy het naderhand met 'n slinkse plan dit reg gekry om die koning te oortuig. Hy het vir die koning gesê: "O grote koning, die Jode is slegte volk. Hulle luister nie na u koning se wette nie. Laat ek hulle almal laat doodmaak." "Goed so, Haman," het die koning geantwoord. "As hulle ongehoorsaam is, kan hulle nie in my koninkryk bly leef nie." Hierdie het Mordegai baie bekommerd gemaak. Hy het geweet hy moet iets doen om God se volk te help. Maar wat kan hy doen? "Ek weet," het Mordegai gesê, "Esther gaan my moet help." Mordegai het vir Esther 'n boodskap gestuur dat sy die Jode kon red as sy die koning kon oortuig om nie al die Jode dood te maak nie. Maar Esther was baie bang. Mordegai het weer vir haar 'n boodskap gestuur en gesê dat selfs sy doodgemaak sou word en dat sy as koningin dalk juis in daardie posisie geplaas is sodat sy die Jode nou kan red. Esther het besluit om haar oom te luister. Sy het hard gebid en haar oom en al die ander Jode ook gevra om saam te bid. Sy het toe na die koning gegaan, al was sy bang. Indien die koning sy scepter na haar sou uitsteek, was sy veilig. As hy nie het nie, sou hulle haar doodmaak. Wat sou die koning doen? "Wat kan ek doen vir jou, my koningin?" het die koning gevra. Esther het toe vir die koning vertel dat sy 'n Jodin was en gevra dat hy nie al die Jode uitwis nie. Koning het na Esther geluister, want hy was baie lief vir haar. So het Esther al die Jode se lewens gered, omdat sy gedoen het wat reg was. So maat, wat dink julle van die story? Ja, ek dink Esther moes baie bang gewees het, dink julle nie ook so nie? Sy was 'n baie brawe koningin gewees, dink julle so? Ja, ek dink haar hartjie moes baie geklop het, toe sy voor daai koning gaan staan om vir hom te sê dat sy 'n Joodse meisie is. Nou wat kan ons uit vandag se lesie uitleer? Dat Jesus is lief vir ons en hy sorg vir ons en hy is altyd by ons. So as ons gehoorsaam is en altyd vir hom luister en bid, dan sal hy ons bewaar.
So kom ons gaan maak ons kraft. Dan kyk ons wat so lekker goed gaan ons vandag maak. Hi maat, ons gaan begin met ons kraft, nee. Oké, okay, so vir ons kraft het ons vandag nodig. Ons het sommer weer glitterpapier met gekleurde papier. Julle kan enige kleur kies wat julle wil. Julle kan ook enige kleur gekleurde papier vat en op die gekleurde papier kan jy vir jou blommetjies teken. Ons gaan 'n blompot maak met blomme in. En op ons blomme gaan staan daar, God is lief vir jou. Jy kan hom op jou kas sit of jy kan hom teen die yskas sit en elke keer as jy daar verbyloop, kan jy herinner word dat God is lief vir jou. So, hier het ons nou, Reinier het besluit hy gaan 'n rooie maak. Daar's Reinier se Rubensin, so ek het nou myne uitgeknip, hier is ons blompot, en jy kan dan jou blommetjies stam maak, en jy plak hulle dan vas op jou blompot. So, jy het gom ook, en een skaar ook nodig, en enige kleurpapier waarvan jy hou, waarmee jy dink jy jou blompot wil maak. Daar is ons blompot met sy stamme. En dan het jy jou blommetjies nodig. En binnen in jou blom kan jy of met kleerpoutjie of inkleerpotlood. En as jy nie kleerpapier het nie, kan jy somme wit papier gebruik. En potlood gebruik en dit inkleer. En binnen in jou blom skryf jy elke woordjie. Daar is nog groen, jy kan veel groen sny. So jy kan of sê God is lief vir my, of God is lief vir jou. En dan kan jy dit ook as 'n oulike kraaf vir iemand anders te gee, so dat hulle ook kan onthou, God is lief vir hulle. Tot de volgende keer, maat. Ek hoop julle geniet ons kraft. Bye! Hallo allemaal, ek hoop julle het een lekker sabbatdag sover en kom ons bid gegaan. Dankie lieve Jesus vir een wonderlijke dag sover en dankie vir Jesus sy liefde en omgee vir ons. En mag Jesus met ons wees deur die rest van die sabbatdag in Jesus se naam. Amen.